voorgestel so finansies en die ekonomie. So ons het vir Francois Stoffberg, ekonom van die Efficient Group by ons in die ateljee, maar ons skienema stoffies. Asai. So goeiemôre en welkom terug. Môre, dankie dat kom jy hier toe wees. Ons gaan vandag nou spesifiek fokus op die jongste aankondiging oor die rentekoers ja. plaaslik en dan ook 'n bietjie later gesels oor die Amerikaanse rentekoers. Asai. So kom ons begin dan nou plaaslik. Um, Wat is jou opinie oor hierdie besluit en hierdie aankondiging en um, wat beteken dit vir ons? Wel, as 'n uh, as 'n ou met 'n uh, met baie skuld, baie bly daaroor, soos Jorney. Ja. ja, baie bly. <laughs> baie bly. <laughs> Enige baie... verlaging ja in rentekoers help ons definitief huishoudskul uh, huishoudings se skuld in Suid-Afrika is so rondom 2.2 triljoen dis sou dis sou feels is Elsa se kasteelkos, nie hierdie Elsa nie, ander Elsa. Is ja, prinses so, ander prinses so, ja, Elsa. Ja, so 2.2 ja, ja. so, biljoen, <laughs> dis 'n redelike, dis 'n aansienlike bedrag. So enige verlaging, dit ja. uh, beteken ons moet minder aan skuld natuurlik betaal van ons rentekomponent daarvan. So die verbruiker kry so ekstra 5 uh, miljard of 5 biljoen rand, mm -hmm. um, wat hy kan spandeer nou ekstra. Uh, wat ons dink goed is en dit kom op die regte tyd ook nou. Ek dink voorheen was daar ander strukturele probleme wat bietjie die verbruikers op die mark in die beer het om regtig na die mark toe te gaan en van daardie ekstra geld te spandeer. Maar ek dink soos wat sentiment oor die algemeen begin verbeter in Suid-Afrika, is dit nou 'n goeie tyd eh, om verbruikers bietjie 'n blaaskans te gee. Inflasie hmm. weet ons is ook lekker laag. Sou saam met dit help verlaging die verlaginge in rentekoerse definitief. Uh, ek dink ons gaan dalk nog 'n verlaging sien um, na die einde van die jaar se kant toe, uh, dalk nog 0.25% af. Ek dink uh, in terme van die internasionale konteks is dit uh, die regte skuiwe om nou te doen. Uh, toe hulle dit aangekondig het, het was ons baie bly geweest en ek dink meeste die mark het dit ook uh, goed gevind. Dit is een van die min kere waar jy sien rentekoerse verlaag en die rand versterk. Mm. Hy was so net oor die 14 rand en toe eindig hy omtrent R13.90. Gewoonlik as 'n uh, rentekoerse verlaag, beteken dit 'n um, minder meer dinge in terme van internasionale kapitaalvloë, maar te begin dit dan inprys as minder kapitaal gaan vloei minder vraag na rande en as gevolg verswak jou jou geldeenheid uh, dit het nie gebeur nie ek dink Martha het dit uh, baie positief gevind juist omdat hulle gedink het die verbruiker in 'n beter posisie sou gewees het ja uh, ja. Thans, ja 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 kan nog maar nog kan sou ja nee. ja sou spring net so in hy <laughs> sê <richness laughs> spring net so in, ek, ek nog vra het nog vra ja nee die verbruiker is so 60% van alles wat bestee word in Suid-Afrika as jy na ja. die BBP van die van die besteding kant kyk so 'n goeie idee om hom 'n bietjie van 'n hulp toe te gee soos ek nou tertrek genoem het ja Elsa Kyk, dit was nou. Alsa. Skus. Dankie. Ehm daar was nou baie daar was positiewe nuus gewees. Ehm yeah. um, intussen het ons ook verneem dat mediese premies skerp gaan yeah. styg yeah. wat nou 'n minder goeie nuus is, maar ons wil vandag positief bly. So het jy hierdie aankondiging of besluit ehm um, verwag? Ja. Ja, ek dink on, ons het gehoop dit sou gebeur en ons het verwag, ek dink ons het die grootste waarskynlikheid gegee dat hulle wel ehm um, koerse sou verlaag. Mm -hmm. uh, dit sou of nou wees of aan die einde van die jaar 'n uh, meer dramatiese verlaging variëteits internasionale mededing en as as ons kyk na ander ont, on, ontwikkelende lande wat min of meer met ons vergelyk kan word Brasilië Rusland Turkye op goeie voorbeeld ons reële koerse so dis as ek die Uh, nou neem dit nou maar die die reepekoers vat wat destyds 6.75% was of die emme um, primakoers wat ons almal ken 10.25 en uh, ek vergelyk trek dan inflasie af ons inflasie is nou baie laag 4.5% dan is ons reële koers baie hoog in terme van ons internasionale mededingers is dit tot 1.5% hoër gewees uh -huh. en dan dis nou as jy nou nou adjust vir risiko en al daai soort goed dan gee ons nog steeds 'n ris ag 'n groot premie vir beleggers om in Suid-Afrika te belê. Ek dink dit het gehelp om van die kapitaal in Suid-Afrika te hou. Ehm maar as jy vir 'n geruime tyd beleggersvoordeel eh, bo verbruikers, eh, dan verloor jy half daai korter kortertermyn dryf en vraag na krediet wat eintlik in die langtermyn vir jou goed kan wees. So ons het oor die laaste paar jaar omdrein goeie reële koerse of eintlik baie hoër reële koerse gehad ehm ten gunste van beleggers of beginse van van spaarders wat weer eens ek in Joernyne nie is nie. Ehm mm. um, so nog nie. Vir um, so, nou met uh, die met die verlaging sien ons ons verwag nie enige vertraging in kapitaalvloë wêreldwyd nie. Ons is nog steeds baie meer dingend en daar is eintlik soos ek noem spasie om dit verder te verlaag en nog steeds nie skade te doen nie um, wat ek dink weer eens goed vir die geldeenheid en die verbruiker gaan wees. Ons gaan net 'n bietjie nou-nou gesels, hopelik is altyd vir die Reserwebank ook, um, ja. maar ons gaan 'n bietjie gesels oor die Amerikaanse rentekoers ook so bly ingeskakel. Jy's ingeskakel op die groot ontbyt en ons sluit af met vanoggend se gesprek oor die rentekoers, maar ons het nou-nou meer plaaslik gefokus en nou gaan ons 'n bietjie meer fokus op die Amerikaanse rentekoers. Dit natuurlik met Fransjo Stoffberg, ekonom van die Efficient Groep. En ehm um, ja, 'n belangrike aankondiging word nou volgende week verwag word. Ja. Ja, dit is reg uh, volgende week am, Amerikaanse rentekoerse. Ek dink die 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 res van die wêreld markte, kapitaalmarkte, uh almal is besig om 'n laasom op te hou vir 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 die besluit. De, daar was onlangs 'n groot skuif gewees in in wêreldmonetêre beleid, soos ek vinnig net vroeër genoem het. Mm -hmm. Laat dit uh, uh meer verlangsaam, laat dit uh, f, f, die die wat noem dit verlaging in in, in stywe monetêre beleid na meer em slap monetair beleid as jy nou so direk wil vertaal en my boss is wat op het neerkom daar's 'n verwagting dat hulle moontlik rentekoerse gaan verlaag mm. uh, die Amerikaners die Fed is een van die enigste groot uh, wanneer die sentrale banke wat welkoerse kon verhoog het ten in die tempo of definitief ten in die tempo, maar die ander kon dit net net reg kry om um een of twee keer dalk te verhoog. In Europa, in Europa intedeel het hulle nog die hele tyd besig met hoeveelheidsverryming, quantitative easing. Hulle kon nog nie eers daarsoop hou met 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 hoeveelheidsverryming nie. So, soos wat die wêreld nou weer terug beweeg na omgewing van van meer akkomoderende monetêre beleid, la rentekoerse, verwag ons 'n paar groot skuifwe. Die een groot skuiw is onder andere 'n verswakking in die dollar. Tans mm. baie sterk so 1.12 sent teen die euro waar hy al gryme tyd gebly het, uiteindelik versterk oor die laaste paar jaar. Teen die pond weet ons van sprake van Brexit, euro, um, teen Australi Australiese dollar, Kanadese dollar en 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 uh, so Amerika se ekonomie is regtig die laaste dekade in hierdie siklus wat hulle nou in is 'n um, uh, hierdie verskriklikes siklus waar hulle net momentum op momentum op momentum met hulle mark te doen het al hoe beter en beter en beter is die verwagting nou dat soule nou rentekoerse verlaag laat hulle geldinet bietjie verswak wat nie sleg is nie want onthou hulle wil nog steeds hulle uitvoersektor bietjie 'n boost gee eh uh, en wat goed is vir ons en die ander goeie nuus daarvan is dat sou rentekoerse verlaag is die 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 medium termyn verwagting dat hulle markte ook bietjie ingeperk sou word um, oor tyd en as gevolg daarvan sien ons laat sentiment weer terugkom na high yield riskeer assets in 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 ontwikkelende lande soos Suid-Afrika. So, goeie goed nie net vir ons geldeenheid nie, mm -hmm. maar ehm um, waarskynlik vir ons markte ook, soos wat ehm um, buitelandse beleggers weer op soek is mm -hmm. uh, na hoër opbrengste elders. Mm -hmm. mm -hmm. Hierso het uh, John Keynes het gesê vanaf 1994 weet jy die rand 4 het 4 keer wanneer die Federale Reserve Raad van Amerika met die siklus van renteverlagings begin het, dan het die rand verskriklik verswak. Ja. Jare daarna, dis nou sê hy, dit kan tot R20 per dollar val. Ja. Dit was vergonde 5uur. Is dit moontlik of sê hy baie negatief? Nee, hy is baie negatief. Hy is baie negatief, <laughs> nie, maar hy's hy's ja. keilvol. Ja nee, ek dink die, die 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 fout wat ons soms maak is om te is om na die geskiedenis te kyk en dit is 'n goeie le leerstaaf en jy kan baie daaruit leer. Eh, maar daar hoe ons ekonomie gelyk het daai tyd en hoe ons rol was in terme van 'n um, onlokkeligheid in terme van internasionale kapitaalvloei dink ek is dit 'n bietjie anderster nou um, en wat ek ook gesê het in daardie konteks spesifiek van van 1994 was die Amerikaanse ekonomie is um, nie altyd heel voor nie. Mm -hmm. Hulle soos ek sê, hulle is nou al 10 jaar besig om vooruit te hardloop. Niemand kan by hulle markte bly nie, niemand kan by hulle ekonomie bly nie. Ehm um, so dit is tyd vir hulle ekonomie half om 'n bietjie tot, mm. tot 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 to stilstand te kom of bietjie stadiger te begin hardloop. En ons sien dit reeds aan die syfers van hulle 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 werkskepingssyfers baie stadiger as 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 verwag die die groei in die werkskepingssyfer en self die vervaardigingssyfer soos wat ons uit China ook uit sien. Terwyl ons fokus op Amerika, ek kan nie help om te vra ehm um, watter impak die verhouding wat tans so bietjie onderdruk is mm. tussen Amerika en Iran ook op die ja. ekonomie het nie Ja, so ehm um, die groot die grootste die groot onsekerheid daar is altyd in terme van olie, ehm um, mm. um, die prys bly prys vir internasionale olie. Ehm die Midde-Ooste is al wel 'n bibliquela of duisende jare letterlik. So ehm um, ek dink nie ek dink nie dit is iets wat opgelos gaan word in Trump se tyd nie. Hy wil dalk voorgêe ehm um, dat hy totemaato besig is om te wen, ehm um, mm. maar onsekerheid is eintlik tot 'n groot mate al ingeprys um, in in daai middelblok as jy, as jy dit so so wil sien bet, bedoelend. Ehm um, ons behoort nie te veel te sien in terme van internasionale kapitaalmarkte ehm um, of aandelemarkte nie. Jy gaan waarskynlik sien laat daar skuwe kom in 'n in in oliepryse, maar selfs daar maar um, het ons gesien ten spyte van wat is dit nou die dag die ander skip geskiet het met afgesit het met 'n mesiel verskriklik geweest. Ja. Ek het gedink dit sou 'n baie groter impak gehad het en dit sou. Ja. Um, in 10 jaar terug sou dit sê gesien het hoe die internasionale olieprys geskiet het van 62 op na 80, 90 $ dalk weer. Toe het hy nie eens opgegaan nie. Ons is mm. nou weer op 64 $ a fietjie. So ek dink baie van daardie 'n um, onsekerheid word nou opgevul um, deur ander verskaffers in die mark. 'n um, OPEC plus of OPEC en Rusland um, het het besluit hulle gaan um, ook in p do you feel uit in 'n olie wat hulle produseer en toe kom ons agter daar's meer reserve in Amerikas wat ons oorspronklik verwag het. Toe bly pryse weer konstant. So ek dink daar's nou al so baie alternatiewes tot olie. Ehm um, spesifiek daar's so baie reserve um, is al ehm en daar's so baie produksie en my wêreldwyd laat dit net gevul word. So, moenie ja. te bekommer daaroor nie. Baie dankie dat jy vanoggend hier by ons kom inloer hê. Ons sê dankie. Dit oh. was Francois Stoffberg van die Efficient Groep. Ek sien die Roof Oosthuizen sê net, "Spreek ook 'n woord van simpatie met pensionaarisse as rentekoerse daal." Dit is ook 'n gesprek. Ja. Ek dink ons kan 'n bietjie daarop praat op 'n ander dag en ook die lae rentekoerse straf die beleggers nikku met 3 uitroeptekens. Maar dis 'n goeie gesprek vir 'n volgende keer Deventief. oor ook hoe die negatiewe kant weer ja. van dit. Ons ja. skoor, aanhou ons skoor ja. nie. Welkom by die groot ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe videomateriaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Muis. Ja, ja, daar's daar een, daar subscribe. Daar's hy.